Welkom terug. Soos julle weet, vier Afrikaans vanjaar 'n 100 jaar as 'n amptelike wêreldtaal. So in vennootskap met 'n Basani Veilingshuis vier Afrimunt hierdie monumentale mylpaal met trots deur die bekendstelling van 'n eksklusiewe inisiatief. Die Afrikaans is 100 gedenkmunt. Nou hier om ons meer te vertel, het ons Albertus Potgieter, die besturende direkteur van Afrimunt, en die historikus en numismaat by Basani, Landon Koleski. Baie welkom, julle twee. Baie dankie. Dankie, Elsie. Goeiemôre. Môre, môre. Good morning. Nou, waarom het julle besluit op 'n gedenkmunt om Afrikaans se 100 jaar as amptelike taal te vier? Weet jy, as ek so luister, kan jy die fluister hoor van 'n 100 jaar se geskiedenis wat bymekaar kom vanoggend. Jy weet, en veral op die 8ste Mei, want toe die navorsing begin het, 1875, is Afrikaans vir die eerste keer verklaar as 'n taal. En toe is ons bevoorreg dat die wetgewers van 1925 op die 8ste Mei 1925 Afrikaans as 'n amptelike taal geïnkorporeer het in ons land. En daai fluister het ons gedink, "Eers kom ons sit dit in 'n muntformaat." So kom ons sit Afrikaans in drie tipe munte: goud, silwer en brons. Wow. En wie was betrokke by die ontwerp? Hoe het julle te werk gegaan? Dit was 'n lang storie saam met die grafiese ontwerpers en ja, en wat saam met daarmee saamgaan en is veral en is belangrik dat ons die munt sommer nou-nou vir julle wys ook, want ons het amptelik die eerste goue Was hierdie munt die eerste wat ene? gedruk is nou hier en dan selfde met die silwer en die brons. 'n Oggend van eerstes, baie dankie. Eksklusief. Baie dankie. Ja, en wat uitstaan van die munt is daar is 50 sterre aan die een kant en 50 aan die ander kant wat hierdie 100 jaar verteenwoordig van alles wat in Afrikaans aangegaan het die laaste 100 jaar. Wel, dis eintlik waarby ek wil aansluit, want ek wil hoor of daar 'n spesiale storie is agter die ontwerp van hierdie muntstuk. Ja, kyk, goud verteenwoordig die storie van Afrikaans van diepte van honderde jare terug, baie diep sentiment. Die silwer gaan oor die deursettingsvermoë van die Afrikaans en die Afrikaners daarom, en die brons is die harde werk op die straat en die tipe van passie wat 'n volk bymekaar gesit het. En dit verteenwoordig ewigheidswaarde vir wat kom en vir waardeur ons was. Jy weet, en nou vir die eerste keer kan jy indink hoe as 'n ouma vir haar kleinkind 'n munt kan gee en sê, "Eers my kind, hierso is 'n 100 jaar se erfenis nou en in die toekoms." Dis amazing. Luister maar, Landon, ek wil net vir jou wat as 'n numismaat hier sit. Ek het vanmôre 'n nuwe woord geleer. Ek wil net vir Suid-Afrika sê, 'n spiksplint nuwe woord, numismaat. Weet jy wat dit beteken? Pragtige woord. Ja, 'n kenner van note en Muntkenner. munte en so aan. Wat dink jy gaan hierdie beteken vir muntversamelaars en uiteindelik ook, ek meen, nommer 1 weet ons nou waaroor dit gaan, Afrikaans en die taal, maar as 'n versamelaar van munte? Ja, so enigiemand wat munte versamel, dit gaan maar oor, jy weet, hoe skaars die munt is. En vir hierdie goue munte, daar gaan net 100 van hulle wees. So vir die 1 ons munte. So net 100 mense reg oor die wêreld kan dit besit en veral vir ons, ons gaan op die veiling nommer 1 sit. So elke persoon wat, jy weet, ingaan en die skaarste wil hê, nommer 1 is die nommer 1 van daai 100. So dit is net 'n next level vir daai munt. En sê vir my, wat beteken die SAAND akkreditasie vir die munt en hoekom is dit so belangrik vir kopers? Ja, so daar's baie maatskappye betrokke in die proses om die munt te maak. So al die maatskappye is geregistreerd by SAND, wat die soos die regulating body in Suid-Afrika is vir munte. En dit is nou soos die munt is gemaak by Gold Reef City, wat die grootste en die beste privaat munt in Suid-Afrika is. En dan is dit ook gegradeer in hierdie kapsules. So die nice ding van die kapsules is dat hierdie munte is in 'n airtight ultrasonically sealed kapsule. So dit bedoel daar kan niks 'n stof, jy kan hierdie in water hou vir 'n jare en dit niks gaan gebeur nie. So hierdie kondisie van Afrikaans is 100, oor 100 jaar gaan hierdie munt nog dieselfde lyk. Jy weet, so dit kind of help dit, ja. Albertus, maar skuif bietjie daai een in die boksie net oor hierdie kant toe, man. Laat ek ook net bietjie sien. Kyk, jy gaan hom ook nou so in so 'n pragtige boksie kry. Ek weet nie, hierdie kamera kan nou nie heeltemal sien nie, maar hier so pragtig is die boksie, né? Nee? Hierso kan ek hom hierdie kant toe wys. Daar sy. Kyk nou net hoe pragtig is hy daar as ek hom hierdie kant toe vir julle wys. Pragtige mooi boksie. Hierdie is nou nommer 1 van 100. Pieter, dit klink of jy besig is met 'n veiling. Ja, kyk, ek gaan hom uithaal. Ek mag hom uithaal, nee. Ja, kan hom uithaal. Mag hom uithaal. En daar is hy pragtig in sy boksie. Kyk nou net. Jy sal sien aan die voorkant het hy 'n ontwerp en die agterkant is 'n ander ontwerp wat maar basies die 100 Afrikaans is 100 wat gehandelsmerk is. Tentoonstel. Jy sal sien ook hy wys ook 1 ons, fyn ons. Dit beteken dit is 99.9% goue, silwer, suiwer goud, ja. En hoeveel munte gaan beskikbaar wees? Van die goud net 100. 100, want Ja. Afrikaans is 100. En hierdie word bekend gestel by 'n openingsaand wat binnekort bekend gestel gaan word. Uitgesoekte gaste, Springbokspelers, sangers, baie bekendes wat ons hierdie gaan munt nommer 1 wat jy nou net vasgehou het op 'n lewendige aanlyn veiling saam met Basani's bekend maak aan die publiek internasionaal en dan plaaslik vir die bywonende gaste, want daar's 'n ongelooflike aanvraag alreeds. Jy weet, en hierdie spesifieke aand gaan ons nou poog om te kyk wat hierdie, nou daar's al baie Ek kan dit baie, was navra. baie gerugte van bedrae wat ouens vir al die versamelaars in belang stel en dit raak onmiddellik 'n oornag kommoditeit. En dan het ons verskillende sportsterre wat hulle rugby nommer se wil hê en hulle wil hê. gaan dan daai spesifieke munt dan kry. Uitgeslaap. Kyk, ons Suid-Afrikaners is absolute entrepreneurs. Want jy het nou gesê daar kom 100 van hierdie munte uit en voor hy 'n prys gemaak het, toe begin die wêreld nou al sê, dis dalk waarvoor hy gaan verkoop. En dit is nie net beperk, jy weet, sodra die 100 uit is, ons wil dit beskikbaar maak aan soveel as mense wêreldwyd. So wat gaan gebeur met die goud en die silwer, ag, met die silwer en die brons, gaan dan ook aanlyn beskikbaar wees. Jy gaan dit kan aankoop en dan word dit na jou gekoerier met 'n sekuriteitskoeriers En dit dienste. op sigself gaan 'n goeie munt wees om in jou versameling te hê. Ja, korrek. En daarom probeer ons dan gaan ons bereik die plaaslike mark en maar industrie tydens feeste waarmee ons betrokke is en dan ook vir ons diaspora oorsee. Nou, 'n ander interessante inisiatief, en ek dink dit is nogal opwindend, is die eerste 50 kopers kry glo kaartjies vir die Afrikaans is 100 jaar groot konsert. Hoe het julle op hierdie lekker bonus besluit? Hoor jy, Elsa, daai was nou ongelooflik. Ons is direk betrokke met Afrikaans is Groot se kaartjieverkope by Sun Arena. En vir die eerste keer in die geskiedenis van Afrikaans is Groot moes hulle 10de vertoning toe se kaartjies oopmaak. En die verkoop ook toe uit. En toe verlede Donderdag toe maak ons die kaartjieverkope oop vir DHL Stadion. En groot was ons verwagting hoe die aanvraag was vir Afrikaans in die Kaap. Toe verkoop die konsert ook uit. En toe sê ons, weet jy wat, kom ons vat die presidensiële losie en as deel van die goue muntstuk pakket kry die koper van die goue muntstuk twee kaartjies na Afrikaans is 100 Kaapstad as deel van die pakket van die die munt, die goue munt se aankoop. Ja. Landon, En daar moet ons vir Arnold Koleski en Brenna hulle dankie sê vir daai inisiatief. En ja, want dit is Afrikaans is aan die gang. Dit lewe. Jy weet, en tydens hierdie konsert gaan dit net nog meer lewe gee. So kom ons vat die goud na die mense toe. Daai kaartjies is so skaars, jy gaan nou maar 'n munt moet koop om 'n kaartjie te kry. Wat laat jou oog skitter van hierdie inisiatief, Landon? Ja, ek dink vir die hele proses en wat baie mense nie dalk weet van die munt het van Albertus ook die eerste keer toe daai munt uit daai muntpres en die eerste een gedruk is. Die gevoel wat dit gee. So hierdie is nie net 'n munt hier. Dit is 100 jaar van so baie goed en nog langer as dit wat ingaan in hierdie munt. En net die hele proses van om dit te maak, en ek bedoel, hierdie veiling van nommer 1, hierdie gaan die grootste veiling wat nog meeste mense gekyk het in Suid-Afrika wees. So vir die aantal mense wat die veiling gaan kyk en die belangstelling wat daar gaan wees vir Afrikaans, jy weet, dit is maar, ja, dis soveel meer as net 'n munt. Ja, ek dink ons is nou baie nuuskierig net om ook uit te vind hoe presies werk die registrasie vir hierdie veiling. Kan julle net vir ons dalk stap vir stap verduidelik? Ja, so ons het daar's twee maniere. Jy kan op die webwerf vir ons is op basanis.co.za gaan en dan ook vir ons, ons het 'n app wat jy kan download op Play Store, iStore, so Basani Auction House. En dan ja, daar's sodra jy dit het, dan kan jy sien die verskillende veilings. Ons doen vyf veilings 'n week. Die numeristiekmark in Suid-Afrika met goud en silwer het so baie gegroei die laaste paar jaar. En vir hierdie, jy weet, omdat dit nou 1 ons goud is, is dit dis wat almal wil hê en die skaarsheid. So jy het die goud, jy het die skaarsheid, jy het die storie, al daai saam, jy weet, vir al die versamelaars in Suid-Afrika maak dit baie groot. Dit was seker nie 'n maklike proses nie. Ek meen, dit is maklik om te besluit jy wil 'n munt maak, maar hoe doen nou dit? Dit is 'n baie lang proses en kort. Ja, kyk, dit was so totaal 3 maande proses van grafiese ontwerp tot die handelsmerkregistrasie tot eventueel. was ons by die drukkers gewees en daai drukker was 1920, nee, 1912 oud. Jy weet, so dit is 'n baie ou munt. So daar's baie en dit maak die sentiment en die loyaliteit van die Afrikaans en wat alles agter hierdie munt ingegaan het, net nog soveel 'n erfenis verhaal, jy weet. En dit gee 'n storie in die munt wanneer sodra jy hom het. Elke munt terloops het 'n hele boekie wat daarmee saamkom oor die hele tydslyn van Afrikaans sedert in die vroeë 1800s. Wat jou elkeen gaan verduidelik waar dit gaan. So dit maak, veral omdat dit 'n eeufeesviering jaar is vir Afrikaans, maak dit net nog soveel meer spesiaal. En dan vir die veiling met op die aand is dit ook belangrik. Julle kan ook op Afrikaans is 100 se webwerf en sosiale media gaan kyk vir wanneer hierdie geleentheid tentoongestel. Ons gaan dit daar gaan 'n lewendige stroom wees wat mense kan kyk wie gaan hierdie muntstuk nommer 1 koop, wie almal daar betrokke gaan wees en dan gaan die res beskikbaar wees in die publiek daarna. En ja, die afwagting is groot. Jesus, ons kan nie wag nie. Ons word van oral af oorval Kan net dink. oor die idee daarvan, ja. Man, ons is saam met julle opgewonde. Ek gaan verseker vir my 'n stoel daar in die agterste ry koop net om te sien wat gebeur. Maar baie dankie vir die kuier en baie dankie vir die amazing inisiatief. Ja. Dankie, Pieter. Baie dankie. Waardevol in die volle sin van die woord. Ek en Pieter sal maar 'n lening by tuis moet aangaan as ons een van daardie munte wil koop. En van goue munte tot 'n goue stem. Net hierna gesels ons met die sanger Sean Reid oor sy debuut Enkelsnit. Bly net waar jy is.